Welkom by ons Pinksterreeks en elke dag deel ek met jou een vers tot op Pinksterdag wat eerskomende Sondag is. Nou Pinkster is die 10 dae tussen Hemelvaart en die uitstorting van die Heilige Gees wat eerskomende Sondag is. En die vers wat ek vandag vir jou wil deel wat jy bidend moet oorweeg is Handelinge 1 vers 8. In Handelinge 1 vers 8 lees ons: "Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot aan die uithoeke van die wêreld." Nou, hierdie is 'n kosbare vers en daarin dat wanneer die Heilige Gees in my lewe is, het ek nie 'n keuse nie. Ek word 'n getuie van Jesus. Ek word amper 'n trofee van wat Jesus in 'n mens se lewe kan doen. Nou, almal gaan nie straatevangeliste wees of daar buite wees op die kansel staan en preek nie, maar almal is sout en almal is lig en die Heilige Gees roep jou vandag en roep my vandag om sout te wees in 'n dor en droë en stikkende wêreld. En ek wil hê jy moet hierdie ding as gebed oorweeg en bid en sê: Vader, leer my om 'n getuie te wees vir die Here Jesus. Help my om die Heilige Gees toe te laat om deur my ander mense na Jesus toe te trek. Ek sien uit om jou Sondag te sien by ons Pinksterdienste 8:30 en 10:00. Mooi en geseënde week.